Goeiemôre, liewe gemeente. Baie welkom by vanoggend se erediens. Mag u vanoggend ook die vreugde beleef van die groot rede waarom ons vandag hier by mekaar is. En dis omdat ons Jesus se opstanding ook vier. So u is uitgenooi om vanoggend te kom sit en ook so die woord van die Here en deur die Heilige Gees geraak te word hiermee. Kom ons bid saam. Here, dit is vir ons 'n groot vreugde om vanoggend hier te kan kom sit. Here, in doodse stilte het ons vanoggend in 'n kerk ingestap en Here, is ons eintlik nie gewoond daaraan nie. Gewoonlik is daar musiek wat speel, liedere wat gesing word, maar vanoggend was dit doodstil. Here, ons weet hoekom. Omdat dit ook doodstil was vir 3 dae in geliefdes van U, volgelinge van U se huise jare gelede. Here, toe U aan 'n kruis gesterf het, het baie van ons gedink dat dit finaal sou wees. Here, daar was 'n moeder, daar was disippels, daar was volgelinge wie se harte gebreek was deur dit. Selfs het hulle ook nie altyd verstaan presies wat die plan was nie. Maar vandag ons wat hier sit, weet wat die plan was. Here, en daarom is dit vir ons 'n groot wonderlike vreugde om hier te kan wees en om te kan deel in U vreugde. U opstanding, want ons weet U lewe
En dit betekent dat ons ook leven. Mag ons vanochtend die vreugde beleef. Mag ons samen met u hier die vreugde uitleef, zodat de wereld kan zien wat die reden is, hoekom ons niet bang is meer voor die dood nie. Here, mag u ons elk in lei, mag u ons gebruik, zodat ons hier die reden, die groot opstanding kan vier en kan gaan uitleef. Daarom kom ons dit, met dit na u toe. Amen. Die Heer het opgestaan. Die Heer het opgestaan. Moet nie skrik nie, jylle soek Jesus van Nazareth. Waarom soek jylle die levende by die dooies? Hy is uit die dood opgewek. As Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en ons geloof sonder inhoud. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Die dood is vernietig, die oorwinning is behaal. Die koningskap oor die wereld behoort aan ons Here en aan sy gesalfde. En hy sal as koning heers tot in alle eeuwigheid. Hy moet as koning heers, totdat die Vader al sy vijande aan hom onderwerp het. Die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. Hy wat op die troon sit, sê, kyk, ek maak alles nuut. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Aan hom wat op die troon sit en aan die lam behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. Die Here groet elkeen van julle vanoggend soos Jesus ook kort na sy opstanding sy disippels gegroet het met woorde wat sê vrede vir julle. Glo jy in God die Vader, die Almachtige,
die Skepper van die hemel en die aarde. Weet dan dat die Vader een ewige genade verbond met ons sluit en dat hij ons tot sy kinders en erfgename aanneem. Glo jy in Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, ons Here? Weet dan dat Jesus Christus vir ons gesterf het en dat hy ons in die gemeenskap van sy dood en sy opstanding ingelyf het. Glo jy in die Heilige Gees? Weet dan dat die Heilige Gees in ons woon en ons tot lidmate van Christus heilig. Door die sonndagmore was die son nog nie eens op nie, toe was Maria Magdalena al by die graf. Sy het dadelijk gesien dat iemand die groot klip voor die ingang van die graf weggerol het. Toe sy dit achterkom, vlieg sy om en hardloop na Simon Petrus en die ander disippels toe. Dit was die een vir wie Jesus baie gehou het. Die Here is nie meer in die graf nie, hy is weg, hyg sy. Ek weet nie waarheen hulle hom gevat het nie. Petrus storm toe saam met die ander disipel uit die huis uit. Hulle sit dadelijk af graf toe. Die ander disipel het vir Petrus weggehardloop en eerste by die graf gekom. Hy steek toe by die ingang vas en loer by die graf in. Net die linne het daar een kant gelê. Toe Petrus daar aankom, bars hy sommer die graf in. Hy het ook net die linne daar sien lê. Die spesiale lap wat hulle op Jesus se gesig gesit het, het nie by die ander linne gelê nie. Dit was een kant alleen gelê, mooi opgevou. Die ander disipel wat eerste daar was, het nou ook sy moed by mekaar geskraap en in die graf ingegaan. Daar het hy al die linne sien lê. Dit het hom oortuig dat Jesus regtig is wie hy gesê het hy is. Tot in daardie stadium het hulle nog nie verstaan wat die skrif daarmee bedoel het, dat Jesus moes sterf en weer uit die dood moes opstaan nie. Daarna is die twee daar weg, elkeen na sy eie huis toe. Maria het by die graf agtergebly en hartseer gehuil. So deur die trane het sy by die graf ingeloer. Daar, precies op die plek waar Jesus se liggaam gelê het, het twee hemelse wesens gesit. Hulle het helder wit klere aangehad. Die een het gesit waar Jesus se kop gelê het en die ander een by sy voete. Vir wat huil jy so, vra hulle haar? Hulle het my Here se liggaam hier weggevat. Ek weet nou glad nie waarheen hulle hom gevat het nie, sê Maria hartseer. Met die kyk sy om. Daar sien sy iemand staan. Dit was Jesus, maar sy het hom glad nie herken nie. Jesus vra haar toe, waarom huil jy so? Vir wie soek jy? Maria het gedoog, dis die man wat in die tuin werk. Asseblief, meneer, smeek Maria, as jy hom uit die graf gevat het, sê my toch waar sy lijk nou is. Ek sal dit vat en verder daarna kyk. Maria, sê Jesus, sy swaai vinnig om, Rabbi, roep sy uit in die Hebreeus. Dit is die naam wat verwys na iemand wat mense leer. Moet nie my vashou nie, sê Jesus. Ek het nog nie na my vader toe teruggegaan nie. Gaan liever gauw terug na my broers toe. Gaan sê vir hulle, ek gaan terug na my vader en julle vader. Ja, ek is op pad na my God en julle God. Maria Magdalena is toe daar weg, na die ander volgelinge van Jesus toe. Ek het die Here nou net lewendig gesien, roep sy uit. Opgewonde, vertel sy alles wat Jesus gesê het. Kind vir ons gebore, ons redder, ons verlosser, halleluja.
Sy bloed is ons vergewe, hy is die weg, die waar en die lewe, hy die prijs betaal. Hy is Jesus, hy het gekom en ons vergewe, hy is Jesus, hy het gesterf dat ons kan lewe. Hier sy bloed is ons vergewe, hy is die weg, die waar en die lewe, hy die prijs betaal. Sy gebore en die meise manne sing toe Halleluja, sing Halleluja. Hierdie kind bring nuwe lewe, hy bring hoop, hy bring vrede, Halleluja, sing Halleluja. Elke knie sal voor hom buig, elke mond sal hoor hom juig. Hy is Jesus, hy het gekom en ons vergewe, hy is Jesus, hy het gesterf dat ons kan lewe. Hier sy bloed is ons vergewe, hy is die weg, die waar en die lewe, hy die prijs betaal. Hy is Jesus, hy het gekom en ons vergewe, hy is Jesus, sy bloed is ons vergewe, hy is die weg, die waar en die lewe, hy die prijs betaal. Hy is weet julle, ek sien nou dat God niemand voortrek nie, het Petrus geantwoord. Hy het regtig nie witbroodjies nie. Hy aanvaar allemaal wat respect vir hom het en wat doen wat reg is. Maak nie saak uit wat volk hulle uitkom nie. Ek het goeie nuus vir julle. God het onlangs een baie belangrike boodskap na Israel toe gestuur. Dit is ook vir julle bedoel. Die inhoud van hierdie goeie nuus is dat God met ons allemaal vrede kom maak het. Jesus Christus het hierdie boodskap persoonlik na ons toe gebring. Hy is die Here oor allemaal. Dalk het julle ook gehoor wat 'n ruk gelede daar in Judea met hom gebeur het. Dit het eintlik al in Galilea begin toe Johannes die Doper daar gepreek het, dat mense hulle lewens moet verander en hulle moet laat doop. Daarna het Jesus van Nazareth op die toneel verskyn. God het die Heilige Gees oor hom uitgestort. Jesus het toe begin om mense te help, bose magte uit hulle weg te jaag en al wat siek mens is, te genees. Hy het dit alles gedoen met behulp van God se groot krag. Ek het al hierdie dinge met my eie oë sien gebeur, van Galilea af tot in Jerusalem. Toe Jesus in Jerusalem aankom, het die mense hom doodgemaak. Hulle het hom aan 'n kruis opgehang. Op die derde dag na sy dood, het God hom weer lewendig gemaak. Hy het toe ook toegelaat dat Jesus vir 'n klompie mense kom wys dat hy lewe, maar nie vir almal nie. God het vooraf sekere mense uitgesoek aan wie Jesus verskyn het. Ek en die ander apostels is daar die bevoorregte groepie. Ons paar het die voorreg gehad om saam met Jesus te eet en te drink nadat hy weer lewendig geword het. Jesus het ons beveel om hierdie nuus oral te gaan oor vertel.
Ons moet vir almal gaan sê, dat hy deur God self aangestel is as regter oor almal op die aarde, oor almal wat lewe en almal wat reeds dood is. Dit is nie net ons wat hierdie dinge sê nie. Die profete sê ook, dat elkeen wat in hom glo, sy sondes deur God weggevat word. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Israel moet getuig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die Here is my krag en my beskerming. Dit is hy wat my gered het. Hoor die gejuig in die laar van die oorwinnaars. Die Here doen kragtige dade. Die Here triomfeer. Die Here doen kragtige dade. Ek sal nie sterwe nie, ek sal lewe en van die dade van die Here getuig. Die Here het my swaar kastei, maar my nie aan die dood oorgegee nie. Maak die tempelpoort vir my oop. Ek wil ingaan en die Here loof. Dit is die poort na die Here toe. Regverdiges mag daar deurgaan. Ek wil U loof, omdat U my gebed verhoor en my gered het. Die klip wat deur die bouwers afgekeer is, juist hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Dit is deur die Here gedoen, en is 'n wonder in ons oë. Dit is die dag wat die Here gemaak het, laat ons daaroor juig en bly wees. The Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day dawning. The evening come and my time has come. Whatever may pass and
whatever lies before me. Let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. In love, and You're slow to anger. Your time is great, and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh, my soul, worship Your holy name. Bless the Lord, oh, my soul, oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Oh, my soul will sing and praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name.
My liewe broers en susters, laat ons vir oulaas weer kyk na die goeie boodskap oor Jesus wat ek vir julle vertel het. Dit is die boodskap wat julle julle eie gemaak het en nou by sal staan of val. Toe julle hierdie goeie nuus gehoor het, het julle mos Christene geword. Natuurlik mits julle nie allerhande aftraaipaadjies vat nie, maar dit glo soos ek dit vir julle vertel het. As julle egter 'n ander pad loop, stap julle weg van God af wat julle red en kan julle net sowel ophou glo, want dit alles sal julle niks help nie. Soos ek die boodskap van ander gehoor het, het ek dit ook vir julle vertel. Die hart van dit alles is dit. Christus het gesterf sodat ons nie self sal moet sterf vir die verkeerde dinge wat ons voor God gedoen het nie. Dit is presies wat die skrif voorspel het sou gebeur. Maar die skrif het ook verder voorspel dat hy begrawe sou word en dat God hom na 3 dae weer lewendig sou maak. Net so het dit ook gebeur. Petrus het hom eerste gesien nadat hy lewendig geword het en later het al 12 sy getrouste volgelinge hom gesien. Daarna het hy aan 500 mense gelyk verskyn. Party van hulle is al dood, maar die meeste van hulle lewe nog. Jakobus het toe aan die beurt gekom en daarna die apostels. Heel laaste het Christus aan my verskyn. Ek, wat op heeltemal die verkeerde tyd gebore is en daarom lank op die verkeerde pad was. As dit by die apostels van die Here kom, staan ek agter in die ry. Eintlik behoort ek nie eens in daardie ry te staan nie, want kyk net hoe het ek die mense van God vroeër vervolg en probeer seermaak. Maar God was wonderlik goed vir my, wat ek natuurlik geensins verdien nie. Hy het my gemaak wat ek nou is. Hierdie goedheid van God was nie alles vir niks nie. Ek het harder en meer vir die Here gewerk as enige ander een. Dit was nie ek wat so goed was nie, maar die Here wat so goed was vir my. Hy het deur my gewerk. Eintlik maak dit nie saak wie die werk doen nie, solank dit net gedoen word. Of dit nou ek is of die ander apostels, ons het dieselfde goeie nuus vir julle kom vertel en julle het dit julle eie gemaak.
As Christenskap net iets beteken, terwijl ons nog hier op hier die aarde is, en daar vir ons niks meer oor is daarna nie, is ons een hopelose spul mense, vir wie ander net baie jammer kan voel. Die waarheid is heeltemal anders. God het Christus levendig gemaakt, nadat hy aan die kruis dood is, en Christus is maar die eerste een van nog baie om te kom, dit waarborg hy. Dit werk so. Dit was een mens, Adam, sy skuld dat die dood na elkeen van ons tref, maar het is ook een mens, Christus, wat daarvoor gesorg het, dat mense wat dood is, weer levendig gemaakt kan word. Omdat ons mense soos Adam is, het die dood deel van ons elkeen se bestaan geword, net soos dit deel is van sy bestaan. Net so, deur om Christus se mense te wees, sal elkeen levendig gemaakt word soos hy. Elkeen sal sy beurt kry. Christus het eerste opgestaan en so die pad vir ons ander oopgemaak. Wanneer Christus weer kom, sal al die mense wat aan hom behoort ook opstaan. Dan sal die einde daar wees. Christus sal daarvoor sorg dat nie 'n enkele vijand van God oorbly nie. Hy sal met die laaste een klaarspeel. Dan sal hy alle oë finaal op God, sy Vader rig, sodat hulle hom as die groot koning kan dien. Christus moet echter nog as koning heers tot tyd en wyl hy elke vijand van God op sy plek gesit het. Nie een vijand sal wegkom nie, ook die doodse mag sal heeltemal gebreek word. Thank you.
can I compare to you? Who can do the works you did and still do? And who can be exalted? And who can love us more than you do? No one, Lord, but you. You held my hand and took my place and told me, son, it will be okay. So thank you, you, only you. You are my savior, nothing more is true. I thank you, you, only you. I give my life and my heart for you. How can I say to you, there are no words to say how much I need you? How can I return to self, can bear to see that face, just a face, I had a face without a name. You held my hand and took my place and told me, son, it will be okay. So thank you, you, only you. You are my savior, nothing more is true. I thank you, you, only you. I give my life and my heart for you. You place the sun into the skies, you breathe the stars from side to side. How I need you in my life. So thank you, you, only you. You are my savior, nothing more is true. I thank you, you, only you. I give my life and my heart for you.
Jesus Christus is die opstanding en die lewe. Wie in hom glo sal in ewigheid nie sterwe nie. Hy is ons vrede, nou en tot in alle ewigheid. Amen.